Goeiedag, dit is Woensdag 10 Desember. Ek hoop het gaan goed met jou. Vandag se tema is om nuut te begin. Ek lees vir jou Klaagliedere 3 vers 21. Maar dit sal ek ter harte neem en om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Die nuutheid fascineer ons. Ons hou van nuwe klere, nuwe selfone, nuwe programme, nuwe ervarings. Nuutheid fascineer ons. Ons kan nie daaroor uitgepraat raak nie. Een van die interessante nuuthede is die sogenaamde upgrade of opgradering. Dit is wanneer ons 'n nuwe selfoon of 'n nuwe rekenaar kry. O, en ken ons nie daardie opgewondenheid nie. Jou rekenaar of selfoon word sommer heel nuut oorgedoen of jy kry 'n nuwe foon. Al sy verouderde funksionering word sommer afgevee en ja, jy kry 'n nuwe foon en vat so rukkie om weer gewoon te raak daaraan. Maar alles is vinniger en alles is mooier en alles is beter. Het jy al ooit daaroor gedink dat ons ook baie keer soms 'n upgrade nodig het? En weet jy, ons kry dit elke dag deur God wat sy genade nuut vir ons gee. Dink bietjie terug oor hierdie jaar. Hoeveel keer het jy nie deur die jaar dit ervaar nie? Sy groot genade wat elke dag vir jou nuut is. Om my waarheid te sê, elkeen van ons ontvang elke dag ons porsie genade uit God se hand uit. Dit is elke môre nuut vir ons. Hierdie tema bring eintlik vir ons hoop. Want dit maak nie saak hoe en wat gebeur het hierdie jaar nie. God kan herstel en weer nuut begin. Elke dag is 'n nuwe geleentheid om dit wat in die verlede is weer reg te maak en elke dag weer splinternuut te begin. Die feit dat God die dag in 24 uur segmente verdeel het, maak ons eintlik bewus daarvan dat ons dit wat gebeur het kan agterlaat en weer kan nuut begin. Daar is altyd 'n nuwe dag, 'n nuwe maand, 'n nuwe jaar. Maar om van hierdie nuwe begin gebruik te maak, moet ons besluit neem om dit te doen. Sukkel jy dalk met skuldgevoelens en veroordeling? Voel jy sleg oor iets wat jy hierdie jaar gedoen het? Maar onthou, wat verby is, is verby. God kan jou vergewe. Hy kan jou weer nuut maak. In Klaagliedere bemoedig die profeet Jeremia ons met die nuus dat God se genade elke oggend nuut is. Hy gee jou elke dag 'n nuwe begin, ook in hierdie nuwe jaar wat vir jou voorlê. Gee oor dit wat hierdie jaar vir jou sleg was en laat God met jou nuut begin. Dalk is dit 'n tyd vir jou ook vir 'n opgradering. Kom ons bid saam. God wat alles nuut maak, vernuwe my hart vandag. Was weg al die sondeskuld en asem u lewe in my volle hart in. Vorm my deur u genade. Dra my deur u liefde en help my om te wandel in u nuutheid wat u gee. In Jesus naam vra ek dit. Amen.